Die Knersvlakte. 'N uitgestrekte vlak kom aan die suidelike punt van Namakwaland. Hierdie skrille, dorre landskap, 3 ure se ry noord van Kaapstad, vorm deel van daardie bekende biodiversiteitsbrandpunt, die succulente Karoo. As jy deur die Knersvlakte sou ry sonder om ingelig te wees, sou jy dalk 'n half verveelde blik oor hierdie wit kwarts besaaide vlaktes gegooi het en gedink het hier is niks. En jy sou iets wonderliks misgeloop het. As jy die tyd sou vat om stil te staan en te kyk, regtig fyn te kyk, sou jy vind dat hierdie andersins ruwe landskap 'n fascinerende wêreld van miniatuur vetplantjies bevat, beskerm teen die ergste somerhitte deur die weerkaatsende kwartsgrys. Ter viering van hierdie klein taai dwergplantjies het Cape Nature in 2014 85,000 hektaar van hierdie omgewing as 'n nuwe natuurreservaat gevestig. Christine Wiese het een van die min plase in privaat besit binne die Knersvlakte Natuurreservaat. En sy ken hierdie gekamoufleerde plantjies. Christine, het lyk na baie barre, onherbergsame gebied vir plante om te groei. Hoe oorleef hulle hier? Die area self bied vir die plant sekere natuurlike resources om te kan oorleef. Soos byvoorbeeld die kwartskristalle. Wat jy reg rondom jou sien, wat so eie is aan die Knersvlakte, is eintlik 'n groot hulpbron vir die plantsoorte om hier te kan bestaan. Dit lyk of die sterk weerkaatsende kwaliteit van die kwartsklippies die sleutel tot die sukses van die Knersvlakte se dwergplantjies is. In die somer, wanneer temperature diep anderkant 40 grade Celsius draai en die grond teen 70 grade bak, werk die klippies soos 'n dowwe spieël om baie van die middaghitte weg te kaats. En in die wintermaande is die kristal weer daar om die flou sonstrale, die flou winterson te weerkaats om die gronde weer effe te verwarm. Christine se skoonpa Buys Wiese het in 1965 'n skaapplaas in die omgewing gekoop. As entoesiastiese plantkundige het hy die waarde van die unieke flora oral om hom besef. Hulle mag dalk piepklein wees, maar die kwartsvetplantjies kom in verstommende getalle voor en bedek tot 8% van die reservaat. Hy het vir 'n spesiale lisensie by die destydse Natuurbewaringsraad aansoek gedoen om hierdie beskermde flora te mag kweek. Sedertdien is die plaas met sorg gebruik om die natuurlike oorvloed te bewaar. Buys is verlede jaar oorlede en Christine bestuur nou die kokerboomkwekery. Groter besigheid het ontwikkel vanuit daai passie wat oom Buys gehad het vir die Suid-Afrikaanse vetplante. Nie net om dit beskikbaar te stel vir die Suid-Afrikaanse publiek nie, maar ook om 'n groter bewustheid daarvoor te kweek internasionaal. Sommige van hierdie plantjies het name so ouliks soos wat hulle lyk. Die Suid-Afrikaanse vetplante het 'n eie soortigheid in benaming en in vorm in 'n blomsoort wat dit uniek maak in vergelyking met wat internasionaal aangetref word in die succulente wêreld. Ons kan baie eenaardige plantforme vir jou uitwys as hier. Kyk net hier voor ons is die skulpat toontjies. Dit is ook 'n vreeslike oulike naam. Ja, en net langs die eselore. Party lyk soos klein groen albastertjies en ander soos klippies wat blom. Hierdie word bababoutjies genoem. Dis verbasend hoe baie hulle soos die klippies om hulle lyk. Daar's verskillende stories oor waar die naam Knersvlakte vandaan kom. Party sê dit gaan oor die tanneknerse moeilike lewe hier. En ander sê dis die geluid van ossewa wiele of voete wat oor die kwarts kners. Een ding is seker, sonder die kristalle sou die plantjies nooit hier kon aard nie. Die kwartsomgewing se vlak grond verhoed groter plante om hier te groei. Terwyl die klipperige kombers die stowwerige oppervlak teen erosie beskerm en skade aan die klein inwonertjies se stammetjies en worteltjies verhoed. Die Knersvlakte kom het nie minder nie as 1500 plantspesies met 190 endemiese spesies waarvan 155 met uitsterwing bedreig word. Die geharde plante is wel ook kwesbaar vir klimaatsverandering.
Hoeveel reën kry julle hier? Die area het 'n lae gemiddelde reënval van tussen 100 en 150 mm, wat ons 'n semi-woestynarea maak. In die droë seisoen vir rimpelblare, soos wat voedingsstowwe en vog na die nuwe seisoen se ontluikende plantdeeltjies herlei word. Die verdroogde oorblyfsels omhul en beskerm die nuwe ontwikkeling soos 'n leeragtige vel. Soos die plant homself vermeerder, sal daar altyd 'n natuurlike afsterwe van ou groei wees. En dit kom nie net voor by hierdie spesifieke plantsoorte, maar ook heelwat van die endemiese vetplantsoorte gebruik dit as 'n meganisme om hulle self te beskerm in warmer klimate. In hierdie geval kan jy sien dit is die nuwe groei van die plant word beskerm deur 'n buiteblaar wat hom bedek soos hier. Daar kan jy sien hoe 'n nuwe blaar groei. Met die koms van die reenseisoen barst die plante letterlik weer in groei uit. Die jong blaartjies breek deur hulle beskermende omhulsels en groei tot volwassenheid. Hierdie plantjie word 'n vinger en duimpie genoem. Die geronde vorm van die blare verseker die grootste moontlike volume weefsel vir die opgaar van water. Hoe moeilik dit ook al vir die plante is om te oorleef, is baie van die flora al vir eeue lank tradisioneel deur plaaslike Griekwa-stamme gebruik om aan die lewe te bly. Gert Kloete het hier groot geword. So die plant is belangrik as mense wil oorleef in die omgewing. Ja, nee, hy is baie belangrik. Hy is baie belangrik. So ek sê ek kan vir 'n dag ek sonder kos loop veel toe. Ek eet ek net plant oor. So hoe weet jy al hierdie goed oor die plante? Nee, kyk, dit is normaal soos my ouers my ook geleer het. Is ook normaal soos die diere, as jy hier loop kyk na 'n klein lammetjie. Hy sal nie verkeerde ding eet want hy eet daar waar sy ma eet. Hy eet die daal. Right. As die ma wil oorleef, hy dit ook. Hy sê baie van die plante het ook medisinale gebruike. Hierdie is die Aruna waarvan Gert gepraat het. Dis 'n baie skaars plant en hulle gebruik dit vir maagkwale. Met haar prag wat heel jaar vertoon word, is die Knersvlakte Natuurreservaat verseker een van die kroonjuwele in Suid-Afrika se ryk botaniese skatkis.